Dis 'n ding wat loop, so reguit soos die N1 deur die warm Karoo of die aanloopbaan wat jou huis toe vat. Soms krom en kronkel dit soos 'n rivier onder in 'n kloof. Jy kan het dans, jy kan het skop, jy kan het opskop, lees, praat, bid of sing. Dis op jou tong en in jou ore. Dis jou samekoms. Dis jou eenkant wees. Dis die reuk van 'n narkiese skil of die sepie om 6. Dis hardekool of wingerdstokvuur en 'n Jan Frederik op die agterstoep. Dis tuinmeubels in die reën en spore op 'n grasperk vol dou. Dis alles wat jy is en wat jy wil wees. En sonder dit was jou wêreld 'n heel ander plek. Die ATKV laat Afrikaans gebeur. Besoek atkv.org.za.